Right, ek het al van hierdie lemmetjies uit Marius nou verkoop. Kyk, hulle kan stomp raak, maar ek wil hier iets leerlik. Kyk mooi wat hier gebeur. Ek sny my snitte op 'n 22 cm. Vir die simpel rede, die 22 cm is versatile. Die ou kan hom sny na die lengte toe wat hy hom wil hê. Afgesien van die feit dat jy dan nou van jou 20 of jou 18 snit wat op jou mik vasmaak, terugsny, dan gaan jy basically dalk eindig op 'n 17 of 'n 16, afhang af hoe ver jy terugsny. Alright, nou wil ek jou ding hier wys. Check hierso. Ek sit my toeltjie neer op 22 cm en ek sny op. Wat nou mooi. Kyk wat gebeur. Ek het hom hard genoeg gedruk. Wat gebeur is, jy het nou jou comfort zone, waar jy altyd jou snitte sny. Alright. Voor jy by jou lem uitkom om hom te vervang. Kyk nou wat hier gebeur. Kyk hierso. Daar haak my vinger vas. Die naald. Kyk daar. Daar haak hy vas. Op die 22. Jy sny binne in hierdie padding in. Met ander woorde, nou moet hierdie lemmetjie langer wees. Want wat nou gebeur is, hy druk nie diep genoeg om daar te sny nie. Maar nou hierdie is interessant. Kyk hierso. Onthou, dis nou op die breedte. Dit gaan nie regtig saak maak nie. Ek kan hom weer sny, want hy gaan of vasmaak voor by die velletjie, of hy gaan vasknyp onder op die ketting. Maar nou gebeur hierdie ding. Bring nader vir my die kamera, konsentreer daar. Nou kyk daai tottermannetjie wat hy daar uitgroei. Nou trek jy hom, nou breek hy. Maar jy kan nou niks sien nie. Maar ek het nou dag een gekry, toe sien ek eintlik wat die probleem is. Kyk, daai trek skoon. So hy is nie beskadig nie, maar wat ek bevoorregs gehad het, hy was 'n bietjie breër daar gewees. Soos byvoorbeeld hierdie hierso. Wat nou gebeur is, nou skeer hy 'n happie in hierdie een, en jy sien dit nie op jou lengte van jou band nie. Nou begin jy skiet. En dan eendag sien jy net, wag, het hy gesny, want ek inspekteer my bande, ek trek hom, dan kyk ek bo by die velletjie, ek kyk by die mik. Jy moet dit doen. Jy moet quality control op daai bande konstant doen, anders kan jy jouself seermaak, veral as jy nie 'n bril dra nie. Nou, wat hy doen is, hy gee 'n happie in die een, en die ander kant het so 'n puntjie wat uitsteek. Alright? Nou, daai klein happie sien jy nou nie met die oog raak nie. Maar die oomblik wat jy begin skiet en so aan, dan begin daai happie, wat daar in hom is, begin te skeer. Alright, so jy moet altyd kyk daarna. So wat jy dan byvoorbeeld doen, kom ons sê jy het 'n 22 snit. Wat jy doen, skuif hom net so 2 of 3 mm terug. Maak vir jou 'n potloodlyntjie met 'n pen daar, en hier trek 'n lyn, dan jy 'n nuwe lyn, dan eindig jy basically op dit nou weer. As hy net moes jy. Dan gaan jy dit doen. Met jou nuwe snit, werk hy nou weer beter. Waar is hy? Dis wat gebeur. Maar onthou, enige plek waar jy 'n fout maak, daar sit die puntjie. Kyk hom daar. Kyk daar. Weet nie of jy dit kan sien nie. Hy maak so 'n puntjie daar. Met ander woorde, hy het 'n happie aan die ander kant trek. So, prioriteit nommer 1. Onthou, dit is jou consumable hierdie. Dis die ou wat die job doen. As jy, kom ons sê jy gebruik 'n liniaal of 'n ding, kry liewer vir jou 'n dingetjie wat 1 mm of 2 mm stuk staal is, wat hard is, wat nie kan byvoorbeeld meegee nie. Want as jy op 'n liniaal sny, kyk wat gebeur. Die oomblik wat jy sny met hierdie rolle, dan trek die band basically half onder hom uit hierso. Dan kan jy sny. As jy 1 mm te klein gesny het op een band teenoor die ander ene sinne, kan jy hom al gebruik. Ek het dit al bewys. 3-4 mm kleiner, en ek het nog steeds ontaarlik geskiet. So dis nie te sê hy moet presies op sy nommer wees nie. Ek kan jou garantie, jy gaan hom nie op sy nommer sny nie. Laat hy. En maak hierdie enetjie toe. Veiligheidsredes. Dankie.